is Karel Stoop, trotse hoof van Laerskool Rapportryer. Ek wil graag vir elke kind, ouer in die gemeenskap van Randfontein 'n voorspoedige en 'n geseënde jaar van liefde, vreugde en voorspoed toewens. Mag ons Hemelse Vader ons 'n besonder seën om die jaar van 2019 se uitdagings die hoof te bied.